Van Noordwes na KwaZulu-Natal, die tuinroete na die Vrystaat. Lotteland help vir 13 dorpe reg oor die land in 'n splinternuwe seisoen van Lotteland help 'n dorp. Ons verras elke dorp met goeie nuus en die inwoners omskep hul droom vir die dorp in 'n realiteit. Volg elke dorp se reis vanaf 9 Oktober op Kyknet en kyk hoe hoop vlam vat op die platteland. Lotteland help 'n dorp, elke woensdag aand om 9:30 en Sondag om 5:00.